Goeiedag geliefdes, dit is een nieuwe week en is weer tijd voor ons om lekker samen met elkaar te kuier rondom die woord van die Here. Voor ons verder gaan, kom ons sluit die oor. Heere Jesus Christus, ons koning, ons verlosser en ons leermeester, ons rabbi. Dus tot u wat ons vanmorgen stil raak en wil bely, Here, dat daar soveel dinge in die wereld is wat ons aandag steel, wat ons intimiteit saam met u steel, wat tussen ons en u kom inskuif. En ons het vandag begeerd om al daardie goed een kant toe te sit en ons volle fokus op u te plaas en sê, Here, ons wil graag hoor van u. Ons het 'n behoefte om verruim te word en verryk te word deur dit wat u uit die woord het met ons wil deel, want ons weet u is die woord. En wanneer ons vanoggend deel raak met die woord, dan raak ons deel met u. Seën vanoggend se verrigtinge en ja, openbaar u self aan ons in die oggend. Amen. Nou geliefdes, voor ek wegtrek, wil ek dit vir jou 'n storieetjie vertel. Ek sê nou 'n storieetjie, dis 'n ware verhaal, want dis eintlik navorsing wat gedoen is onlangs in die VSA. Die navorsers het gegaan en hulle het 'n proef gedoen onder evangeliese Christene. Nou daar's baie mense wat hulle self Christene noem wat nie is nie, wat bloot maar net binne Christen beginsels hulle lewe leef, en as daar 'n papiertjie omkom en jy moet jou geloof neerskryf, dan skryf hulle Christen, maar hulle is nie volgelinge van Christus nie. Dis nie van hulle wat ons nou praat nie. Evangeliese Christene is mense wat bely dat hulle gered is, gewederbaar is en dat hulle die Here Jesus evangelies volg, soos sy disippels. Die studie is onder hulle gedoen. En die vraag was, wat is jou gunsteling versie in die Bybel? En die versie wat meer as dubbeld die stemme gekry het, meer as dubbeld, menende die naaste een, die naaste versie aan hierdie vers, het die helfte minder stemme gekry. Dit is soveel stemme soos wat hierdie vers gekry het. En die versie sê die volgende: die Here help die wat hulle self help. Jep, jy is 100% reg as jy nou jou wenkbroue lig en vir die ou langs jou kyk en sê, waar staan dit? Jy is reg, want dit staan nie in die Bybel nie. En al wat dit vir ons bewys, al wat hierdie studie vir ons duidelik maak, is dat mense in die moderne era waarin ons leef, is besig om woordloos te raak. Ons is besig om navolgers van Jesus te word, wat los van die woord stap. En ons begin raak afhanklik van 'n YouTube boodskap, of ons raak afhanklik van iemand wat 'n WhatsApp vir my iets aanstuur, of die Bible app wat vir my 'n verse of the day stuur en ek lees dit en dan voel ek dis my voeding vir die dag, partykeer sommer vir die week. En as dit die geval is, dan wil ek jou vanoggend uitnooi na 'n heeltemal 'n ander benadering. 'n Benadering wat ons terugbring na die woord toe. En daarom moet jy vanoggend, as jy nie iemand is wat jou Bybel saamvat kerk toe nie, want die kerk wys miskien vir jou die Bybel teen die muur of op 'n projektor, dan wil ek vanoggend vir jou sê, dit is tyd dat ons Bybels weer nader trek. So die enigste manier wat vandag vir jou sinvol gaan wees, is wanneer jy in jou Bybel saam met my woord vir woord volg. En ja, ek gebruik die Afrikaans 33-53 vertaling, omdat dit die enigste vertaling is wat direk van sy oorsprongtale af vertaal is na Afrikaans toe. Ek gebruik hom, hy is vir my die mees volledigste en die rykste, maar as jy vanoggend 83 of enige ander vertaling gebruik en het lees nie dieselfde as myne, nie moet nie jou Bybel toemaak nie, volg net vers vir vers saam, en wanneer daar verwysingstekste is, dan sal ek vir jou sê, blaai nou hierna toe en blaai nou daarna toe. Maar vanoggend sal net vir jou sinvol wees as jy die hele pad tot die einde vers vir vers in jou Bybel saamstap, sodat ons weer 'n generasie kan word wat vas is aan die woord van die Here. So kom ons kry almal gou ons Bybels en ons maak dit oop by Johannes 15.
Johannes 15 vers 1. Ek, met de hoofletter EK, nee, ek menende Jesus wat praat, ek is die ware wijnstok en my vader is die landbouwer. Stop. Kom ons blaai terug, daar is een verwijsingstekst vir ons in Psalm 80 vers 9 en dit is een verwijsingstekst na die woordjie die ware wijnstok. So kom ons blaai na Psalm 80 vers 9. Psalm 80 vers 9. Oké, okay. Psalm 80 vers 9. Een wingerdstok het u uitgetrek uit Egypte. U het die nasies uitgedrywe en hom geplant. Soos julle weet, is ek 'n baie baie groot voorstander daarvan dat 'n mens die woord reg moet sny. Mens moet nie net teksties uit die Bybel uithaal en dan jou eie storiekie daar rondom vorm nie. As jy die woord lees, moet jy verstaan dat die evangelie van Jesus Christus vorm die kern van die woord. Right, die evangelie, weet ons bestaan die vier evangeliese boeke, Matteus, Markus, Lukas en Johannes. Dis die vier boeke wat direct die story, die evangelie van Jesus Christus, vertel. Dan alles voor die evangelie, alles in die Ou Testament, is profeties, profetiese heenwysing na Christus. So alles in die Ou Testament sal soos 'n pijl reguit wys na die vier evangelies toe, na daardie story van Jesus toe. Dit sal wys van 'n koning wat moet kom. En alles dan in die Nuwe Testament na die vier evangelies sal alles terugwys na Jesus. Dis alles getuienisse van Jesus in mense se lewens. So dit maak dit vir ons maklik wanneer ons die Bybel hanteer, dan vra ons net as dit 'n Ou Testamentiese skrif is, vra ons hoe wys dit heen na Christus en wat moes kom? En as dit 'n Nuwe Testamentiese skrif is, dan vra ons hoe wys dit terug na Christus? En die verklaring van die woord moet dan klop met die karakter van die evangelie, met die karakter van Jesus Christus en die manier wat hy geleef het en die manier wat hy sy bediening toegepas het. Dit maak het vir ons makkelijk om enige dwaalleer, iemand kom na jou toe met een spesifieke tekstje en hy kom leer het op een weird manier uit en hy bou een hele story rondom dit, was dan makkelijk om te sê, dis vals lering, omdat het klop nie met die evangelie van Jesus Christus nie, dis nie een profesie die Ou Testament wat heenwys na Christus nie, of dis nie een getuienis wat terugwys na Jesus toe nie. So as iets nie in Jesus klop nie, dan kan dit nie waar wees nie. Want Johannes 1 vers 1 sê, in die begin was die woord, en die woord was by God, en die woord was self God. En die woord het gekom, vlees word en onder ons gekom woon. Dit beteken, van die eerste vers in Genesis, tot die laaste vers in Openbaring, moet alles klop met die woord Jesus Christus. Hy is die woord wat vlees geword het. Alles moet kom sin maak binne in hom. En as mense Jesus se karakter uit verband uitdruk en hy ruk Bybelverse uit verband uit, dan kan ons bloot net sê, dis nie die korrekte manier om die woord te sny en te verkondig nie. So, wanneer ons kyk na Psalm 80 vers 9 wat sê, 'n wingerdstok het u uitgetrek uit Egipte, eer die nasies gedrywe en hom geplant, dan kan jy maar die hele Psalm 80 gaan lees, want daar staan, die opskrif is die wingerdstok van die Here. En hoe kan ons sê, dit klop met Jesus wat hier praat? Want Jesus word reeds hier, deur die psalmskrywer voorspel, profeties gevoorspel, dat daar sal 'n wingerdstok wees, waar die mensdom sal verlos, soos wat Moses die spannetjie moes uitlei uit Egypte uit en hulle moes verlos, was Moses die profetiese beeld van Jesus wat dan moes kom en werklik vir ons verlos uit die Egypte van ons lewe, namelijk sonde. En hier in Johannes 15 sien ons, hier praat die wingerdstok homself en hy sê, ek is die ware wingerdstok. Daarom sê hy, ek is dit wat voorspel is in Psalm 80 vers 9, ek is die wingerdstok wat dan sal verlos van Egypte. Okay? Kan jy sien hoe mooi is die Bybel? Die Bybel is besig om die verklaring vir ons te gee. Vers 2 van Johannes 15, elke loot wat in my nie vrug dra nie, neem my weg, en elke loot wat vrug dra, die maak hy skoon, sodat dit meer vrug kan dra.
Die verwysingstekst daarso is Matteus 15 vers 13. Matteus 15 vers 13. Blaai gerus saam met my. Goed, net voordat ons Matteus 15 vers 13 lees, is dit vir my baie belangrik in my eie geestelike lewe om prentjies te skep. So as jy vanoggend saam lees uit Johannes 15 uit, die verhaal van wat Jesus vir ons vertel, die wingerdstok, die wynstok verhaal wat ons seker al van kindsbeen af gehoor het. Is dit belangrik dat jy vanoggend die prentjie in jou kop sien? Sien jy die wingerdstok? Sien jy die wynstok? Sien jy die stam wat uit die grond uitkom? En sien jy die lote wat uit hom uitloop? En sien jy die vrug wat aan hom hang? En sien jy die landbouwer wat die grond bemes en nat maak en hierdie plant versorg? Met hierdie prentjie in jou kop is dit makkeliker om dan die prakties deur te trek na die geestelike toe, en sal die prakties vir jou meer sin maak en sal jy letterlik dit beter kan onthou. Dis al baie deur navorsing bewys dat wanneer jy 'n prentjie kan koppel aan 'n teorie, dat jy dit beter kan vaslê in jou brein. Goed, so kom ons lees dit gou vinnig weer. Johannes 15 se tweede vers: elke loot wat in my, in Christus, nie vrug dra nie, neem hy, wat die landbouwer is, die Vader, neem dit weg. En elke loot wat wel vrug dra, die maak hy, die landbouwer, die Vader, skoon, wat beteken om dit te snoei, sodat dit meer vrug kan dra. Wat is die elke loot? Waarna verwys dit? Ok? Wanneer ons dan terugblaai na Matteus 15 toe, wat die verwysingstekst is, Matteus 15 vers 13, dan gaan Matteus 15 oor die fariseers en die sadiseers wat vir Jesus in Jerusalem vastgekeer het. Ek dink in hierdie spesifieke geval is dit net die fariseers, en wat vir hulle kom slim hou het met Jesus. En Jesus wat dan hierdie fariseers baie, baie skerp aanspreek en hulle aanvat op hulle eie manier van redeneer. En dan is die disippels besig om Jesus te vra in vers 12. Daarop kom sy disippels nader en sê vir hom: Weet u dat die fariseers, toe hulle die woord hoor, aanstoot geneem het? Menende Jesus, die disippels kom sê vir hom: maar hoe kan u die fariseers so aanvat? Hulle neem aanstoot. En dan antwoord Jesus deur vir hulle te sê in vers 13: maar hy antwoord en sê: elke plant wat my hemelse Vader nie geplant het nie, sal ontwortel word. Nou, hoekom is hierdie versie, elke plant wat my hemelse Vader nie geplant het nie, sal ontwortel word? Hoekom is dit die teksverwysing na Johannes 15 vers 2 wat sê, elke loot wat in my nie vrug dra nie? Bespreek dit vir 'n oomblik met die mense wat nou by jou sit en om die tafel sit. Hoe verklaar Matteus 15 vers 13, hoe verklaar dit vir Johannes 15 vers 2? Ek is seker van elkeen het nou hulle opinie, maar ek hoop julle het by die punt uitgekom waar Jesus dit baie duidelik maak dat nie elke prediker wat met die Bybel onder sy arm rondloop 'n kind van die Here is met 'n roeping op sy lewe om 'n prediker te mag wees nie. Ek hoop julle het by die punt uitgekom dat nie elkeen wat die woord Here, Here gebruik 'n volgeling van Jesus is nie, en dat daar baie wolwe in skaapklere daar buite rondloop wat sê ons is kinders van die Here en ons mag die woord van die Here verkondig. Dis wat Jesus hier probeer sê. Hy sê daar is baie wat dink hulle is besig met die koninkryk, maar hulle is nie. En dan is daar baie wat moetswillig besig is. Daar met moetswillig bedoel ek willens en wetens besig is om te kyk of hulle die skape van die Here kan beïnvloed om nie vir Jesus te volg nie. En wat daar gaan gebeur is dat hierdie lote gaan afgesny raak, want hulle dra nie vrug nie. 'n Loot wat nie vrug dra nie, word afgesny en weggegooi.
Ek praat hierdie week met 'n geliefde vriend van my wat 'n wynboer is. En ek vra vir hom, hoe werk hierdie ding van 'n loot wat nie vrug dra nie? En hy sê, wanneer hulle net voor snoeityd, dan kyk hulle na watter loote is goeie moontlike vrugdraers en watter nie. En die hulle praat van waterloote. Dis 'n loot wat laar uit die stam uit sal kom en hierdie loot vervoer dieselfde hoeveelheid sap wat uit die stam uit die moederstam uitkom of die onderstok uitkom. Vervoer hy, maar daar hang geen vrug aan hom nie. So hierdie waterloot vermors, as ek het so kan sê, eindelik die potensiaal wat hy gekry het om te kan vrug dra. En daarom kom die boer by hom en sê, Loot, jy het die vermoë gehad om vrug te kan dra. Al die sap wat nodig is om na die vrug toe te gaan, het deur jou gevloei, maar jy het nooit daarvan gebruik gemaak nie. Daarom moet ek jou afknip. En ja, party waterlote kry tweede kanse, want hulle word geknip op 'n sekere plek en dan kry hulle nog 'n kans om die volgende jaar uit daai waterloot uit nog 'n loot, 'n siploot te maak en hooplik aan daardie loot kan daar vrug sit. Maar as daardie loot nie vrug dra nie, word hy afgeknip. En daardie lote word bymekaar gemaak en dit word verbrand, want dit beteken niks. En dit is wat Jesus probeer sê in Johannes 15 vers 2. Hy sê daar is 'n proses van afsny en daar is 'n proses van snoei. Die wat die volle potensiaal het, maar nooit die potensiaal gebruik nie, nooit vir Jesus aanvaar nie, nooit op die wynstok ingeënt word vanuit sy sondige wynstok waarop hy gesit het, nooit afgeknip word en ingeënt word op die ware wynstok nie. Hy word eenvoudig afgeknip en hy verbrand. Maar die een wat ingeënt is op Christus en wat vrug dra, hy word ook gesnoei. So dis nie maar net hierdie lewe is net maanskyn en rose en is net stroompies wat in my ore weer klink en is net lekker goud en silwer nie. Nee, as ek vrug dra, dan wil die wynboer hê ek moet nog beter en mooier vrug dra. Daarom snoei hy my terug om seker te maak dat ek volgende jaar beter vrug kan dra. En daarom moet ek en jy nie moedeloos raak of bekommerd raak of kwaad raak wanneer die Here besig is met 'n snoeiproses in ons lewe nie. Want 'n snoeiproses is nie lekker nie, maar dit is noodsaaklik vir jou om te kan groei geestelik. Goed, ons gaan aan met Johannes 15 vers 3. Julle is alreeds rein deur die woord wat ek tot julle gespreek het. Daai julle se teksverwysing is Johannes 13 vers 10. Kom ons blaai so toe. In Johannes 13 vers 10, in hele Johannes 13 is Jesus besig om die disippels se voete te was. En spesifiek in vers 10 sê Jesus dan: "Hy wat gewas is, het niks anders nodig as om die voete te was nie, maar is heeltemal rein. En julle is rein, maar nie almal nie." Ons gaan nou praat oor nie almal nie, want dit deel waarskynlik verwys na Judas Iskariot. Ons fokus op die gedeelte wat hy sê dat jy niks anders nodig as om die voete te was nie. En hoe verklaar dit vir ons vers 3 van Johannes 15? Jy is alreeds rein deur die woord wat ek tot julle gespreek het. Dit verwys vir ons daaraan dat Jesus sê, as jy in my is, as jy onder my bloed gekom het, as jy my aanvaar het, as jy gewederbaar is, dan het die kruis van Golgotha, die bloed wat daar gevloei het, het versoening gebring vir jou sonde. Maar Jesus was sy disippels se voete vir 'n baie spesifieke rede ook. Daar's baie redes wat jy kan vind in Johannes 13, maar een van daardie redes verklaar hy vir ons in die 10de vers deur te sê, al is jy totaal en al gewas deur my bloed, gaan jy nog steeds foute maak. Jy gaan hier en daar, gaan jy nog oor sonde struikel. En dit is dan soos voete wat vuil raak. Jou liggaam is volledig deur my gewas, maar jou voete raak vol stof. Daarom moet jy kom sit, dat die stof van jou voete afgewas kan word. Kom gereeld na die Here toe. Hy sê vir sy disippels, moenie
in 'n gat loop sit as jy 'n fout gemaak het en gestruikel het oor sonde nie. Kom liever net onmiddellik na my toe as jou verlosser, sodat ek jou voete vir jou kan was en jy kan aanbeweeg om die vrymoedigheid te hê om te gaan bedien daar buite. Want baie keer maak ons foute en dan gaan sit ons in hierdie gat van not good enough en ons is so sleg en ons is hierdie skuldgevoel wat op ons sit en ons kom nooit los en ons staan vir 'n week lank soos een vriend sê, kruip ons deur die glas oor die fout wat ons gemaak het. Ek sê nie, jy moet nie berou hê nie, jy moet geweldige berou hê oor die sonde wat jy doen en die klippe waaroor jy struikel, maar gaan met jou stofferige voete na Jesus toe. En Jesus sê in Johannes 15, sê hy vir hulle, ja, julle is lote wat vrug dra, en julle gaan gesnoei word, maar onthou, julle gaan ook foute maak. Kom dan, sodat julle foute, julle stof van julle voete afgewas kan word. Julle, ons het nog net 3 verse gelees. Kan julle sien hoeveel meer betekenis kom daar uit die woord uit? Hoeveel meer rykdom kom daar uit die woord uit? As jy net bereid is om die woord in sy rou vorm te vat en die Here Jesus Christus se gees van heiligheid, die Heilige Gees in ons te vertrou om jou te lei tussen die woorde, tussen die verse. En as jy die verwysingstekste begin kyk en jy begin lees hulle en jy lees hulle in konteks met die regte manier wat die woord gesny raak en jy meet dit aan die karakter van Christus en jy gaan kyk na hoe pas dit in by die konteks van die story, hoeveel meer daar kan uitkom as dit wat ek en jy aan gewoond is. Hierdie woord wat vir ons gegee is kosbaar. Dit is kosbaar en ons kan nie ligtelik daarmee omgaan nie. Ons gaan moet leer om manne en vroue van die woord te wees, letterlik te gaan sit en intiem te verkeer saam met die Here binne sy woord. En ek en jy sal dan ontdek hoe hy ons ontmoet, hoe hy ons harte verruim, hoe hy die tentpenne van ons verstaan van die woord weierslaan en hoe sy gees, die gees van waarheid, die gees van insig raak wat my en jou lei en my en jou leer soos 'n leermeester betaam. Goed, ons gaan voort met Johannes 15 vers 4. Bly in my soos ek in julle. Jesus sê, bly in my soos ek in julle. Net soos die loot geen vrug kan dra van homself as dit nie in die wynstok bly nie, so julle ook nie as julle in my nie bly nie. Ek lees hom net een keer nog. Bly in my soos ek in julle. Net soos die loot geen vrug kan dra van homself as dit nie in die wynstok bly nie, so julle ook nie as julle in my nie bly nie. Bly in my, soos ek in julle. Jesus sê, as julle gered is, as julle gewederbaar is, dan woon my Heilige Gees binne in julle. En soos wat my Gees in julle is, so moet julle in die Gees bly. Om te bly beteken om nie te verlaat nie. Soos ek in 'n huis bly, dan woon ek in daardie huis, ek spandeer tyd in daardie huis. Die oomblik as ek na 'n ander huis toe trek, dan verlaat ek hierdie huis. Jesus sê, my gees is woonagtig in julle. My gees het kom tabernakel binne in julle. Hy kom huis maak, hy kom tempel maak binne in julle, nadat julle gered is, nadat julle deur my bloed gewas is. Nou moet julle julle lewe leef in my gees. Maak dit sin? Kom ons kyk na die praktiese prentjie van die stok. Sien jy die wingerdstok? Sien jy die loot wat uitloop uit die wingerdstok uit? Jesus sê, net soos daardie loot geen vrug kan dra aan homself nie. As jy daardie loot afbreek, kan hy nie vrug produseer nie. Hy word losgemaak van sy bron wat aan hom vrug moet verskaf. Hy word losgemaak van sy bron wat al die sap van onder af moet bring, wat al die water uit sy wortels uit die moederstok, uit die onderstok uit optrek deur die stam, deur die wynstok en dan in hy loot instoot om te kan vrug dra. Sê Jesus, net as jy in
my bly, as die loot vas bly op die wynstok, kan hy die vog en die sap na hom toe ontvang deur die wynstok, deur die onderstok, en kan hy vrug dra. Die oomblik wat julle uit my uitgaan, nie meer in my gees bly nie, nie meer saam met my gees wandel nie, nie daagliks met my tyd spandeer nie, nie intiem met my is nie, dan kan julle nie die lewenssap ontvang nie, want julle is nie meer in my nie. Hoe kosbaar is dit nie? Stap vandag na die naaste boom wat jy sien, en kyk dan die eerste groen takkie, en knip hom af, en sit hom langs die boom neer, en kyk hoe lyk hy môre, stadig begin verwelk hy, en kyk hoe lyk hy oormôre, nog 'n bietjie meer verwelk, kyk hoe lyk hy na 'n week, hy begin al uitdroog, kyk hoe lyk hy na 'n maand, 'n kirk droë stokkie, wat daar lê, langs 'n groen boom, wat geplant is by waterstrome, dit is hoe kinders van die Here lyk, wat gered is miskien, wat by 'n dag gekom het waar hulle harte vir Here gegee het, maar hulle lewens het so besig geraak, dat hulle nie meer in Christus bly nie. Hulle is nie meer met hom nie. Sy gees is daar, maar hulle sy gees al so stil gemaak in hulle lewens, dat hulle hoor nie meer sy stem nie. Die herder kan nie meer praat nie. Die sap kan nie meer deurkom van onder af nie, want die loot lê langs aan. En uiteindelik is daar vir so 'n loot net een pad. En dis hy word by mekaar gehark, saam met al die ander loote wat afgeknip is, en hy word in 'n vuur gegooi. En hoe hartseer sal dit wees, as ek en jy eendag daarbo kom, wanneer die finale dag aanbreek, die wederkoms, en ons staan voor die groot regterstoel. En die Here Jesus Christus, die koning van die konings, die regter van die regters, kyk ons in ons oë en hy vra vir ons, het jy in my gebly, soos ek in jou? En ons antwoord sal moet wees, nee Here, ons het nie. Ons het die lewe geniet. Ons het besluit om nie verder u stem te volg nie. Ons het besluit dat ons het nie verder die lewensstap, sap van die wingerd en die wynstok nodig nie. Ons het besluit, ons gaan op ons eie gaan. Ons het besluit, ons sal hierdie lewe alleen aandurf. En die Here Jesus moet dan vir ons sê, ongelukkig ken ek jou nie. Ongelukkig gaan ek jou moet afknip. En ongelukkig kan jy die koninkryk van die hemele nie ingaan nie, maar gaan jy na die groot poel van vuur en swaal, waar Satan en sy trawante vernietig gaan word, gaan jy daarheen. Hoe verskriklik sal dit wees, geliefde, in hierdie dag wat jy hierdie boodskap luister, vra jouself af, is die Here in jou en is jy in hom? Is jy gered? Is jy 'n loot wat op die wynstok sit? Of is jy 'n loot wat al lankal besluit het om die wynstok te verlaat? Dis so 'n ontsaglike belangrike vraag om te antwoord, want die wederkoms kan môreoggend wees. Het kan nou 10 jaar van nou wees, het kan nou 100 jaar van nou wees, ons weet nie wanneer die dag aanbreek nie. En daarom is die vraag, is jy reg? Is jy geënt op die ware wynstok? Is hy in jou en jy in hom? Leef sy gees in jou, hoor jy sy stem, laat jy sy lewenssap toe, om deur hom na jou toe te vloei, en laat jy hom toe, om aan jou vrug te dra. En besef jy vanoggend dat hy is die wynstok en jy is die loot, en sonder hom kan jy niks voortbring nie. Niks uit jou eie is goed genoeg om voort te bring, behalwe as die ware wynstok dit deur jou as die loot doen nie. Jy kan nie sonder hom bestaan nie. Jy het hom nodig. Hy bly in jou en sal deur jou dit doen. En vanoggend het ons net 4 verse. Ek het so half die 5de versie ook hierby ingesluit. En so half 'n stukkie daarvan ook gesê. Ons het net die eerste 5 verse van Johannes 15 deurgewerk. En die res van die tyd, julle sal sien, as dit 'n halfuurtjie wat nou verby is. Die res van hierdie tyd hoop ek om vir jou te vra of jy en jou gesin wat na hierdie boodskap luister, of daar waar jy alleen na hierdie boodskap luister, wil jy nie asseblief
die res van Johannes 15 nou op jou eie deurgaan en die verwysingstekste van elke versie gaan kyk, gaan slaan dit na. As jou Bybel nie verwysingstekste het nie, gaan gou na jou app toe, na jou Play Store toe, wat ook al jy gebruik om jou applicaties af te laai, jou apps af te laai, of 'n toep, soos die Afrikaners sê, af te laai, en gaan kyk vir die YouVersion van die Bybel. As jy die YouVersion van die Bybel het, laai vir jou die Afrikaans 3353 af, en laai vir jou die King James vertaling ook af, dan sal jy sien, daar is verwysingstekste by wanneer jy dit lees, wat jou gaan help om die ander verse en die ander gedeeltes van die Bybel, wat van toepassing het op hierdie vers wat hier staan, te verduidelik en te verklaar, sodat jy die woord reg kan sny. As jy agter jou rekenaar sit en die boodskap luister, laai vir jou e-sort af, e-sort, dan sal jy sien, nou, daar is baie vertalings wat jy vir jou kan aflaai, laai vir jou die ou Afrikaanse vertaling af die 3353, en laai vir jou die King James verklarende vertaling af, wat dan ook vir jou die oorspronkelike Grieks of Hebreeuwse tekst sal gee, en sodoende kan jy begin navorsing doen uit die woord uit, kan jy begin intense studie maak, en kan jy die Here begin vertrou, om vir jou dieper te vat in die rykdom van sy woord. Ek sluit af, deur vir jou te sê, die Here is die ware wynstok. Daar is nie 'n ander wynstok nie. En ek en jy moet afgesny raak van die wêreld, die wêreldse stokke waarop ons sit, en ons moet ingeënt raak op die ware wynstok, sodat die bron wat vir my en jou wil voed, sodat die bron wat aan my en jou wil vrug dra, sodat die bron wat my en jou geestelik gesond wil hou, in ons kan kom woon, naamlik die Heilige Gees, en van ons binnenkant af na buiten toe, Jesus Christus se vrug aan ons kan kom hang, sodat ons vrug kan ooreenstem met die karakter van Jesus in die evangelies, en sodat die donker wêreldse mense daar buiten wat rondstap, in donkerte gevul, in die dood gevul, dat hulle na ons as ligdraers kan kyk en kan sê, ons het donkerte in ons en daar stap iemand van die lig en ek wil ook graag hê wat daardie mens het, naamlik die lig, en sodat hulle na ons toe kan kom en kom vra, hoe is dit moontlik dat julle in sulke onseker tye waarin ons leef, lig kan uitstraal en vreugde kan hê en opgewonde kan wees en vol joy kan rondstap? Hoe is dit moontlik? En dat ons vir hulle na Johannes 15 toe kan vat en kan sê, ons is maar net 'n loot wat geënt is op die ware wynstok, en dit is die ware wynstok Christus Jesus, wat as gevolg van die van Golgotha ons doodsheid, ons donkerheid, soos wat julle tans het, op hom geneem het, ons sonde vergeef het, en ons ingeënt het op hom, sodat ons nou sy lewenssap kan ontvang, en ons leef vanuit hierdie plek, waar ons tot niks in staat is nie, maar wel tot alles in staat, deur Christus, die ware wynstok, wat ons die sap, lewenssap, en die krag van elke dag gee, om sy vrug te dra aan die buitenkant. Geliefde, as jy nie in die wynstok is nie, kom vandag voor hom, val vandag op jou knieën neer en smeek hom, en ek beloof jou, hy sal jou afent van die wêreldse stok en inent op homself. As jy reeds in die wynstok is, maak seker jy spandeer tyd in die wynstok, tyd in die woord, intimiteit saam met hom, sodat sy lewenssap jou geestelik kan voed en sodat hy aan jou vrug kan dra, en laat hom toe om jou te snoei in die aftyd, sodat jy in die volgende seisoen weer nuwe vrug kan dra. Amen.